Dokter Lemaine Fouché, 'n patoloog, het getuig dat Martella waarskynlik teen 'n aanvaller geveg het. Haar linkerarm was vol wonde en kneusmerke. Martella was 4 keer geskiet, 3 keer in die kop. Sy was waarskynlik ook seksueel gepenetreer. Advokaat Hannes Kloete het gesê die staat sal aanvoer dat die gewonde Martella op 'n stadium buite die huis was, na binne gevlug het en probeer bel het. Sy was egter te swak van die bloedverlies, het te mekaar gesak en het al gesterf. Die verhoor duur Dinsdag voort.